Goeiemôre en vanoggend op hierdie woensdagoggend groet ek julle weer eens hier vanaf die walle van die groot rivier. En wil ek julle herinner daaraan dat ons gesels oor die beginsels van offensiewe oorlewing. Maar dit is beginsels wat jy regdeur amper moet alles kan toepas as 'n besigheid in 'n sekere rigting wil beweeg of 'n besigheid wil uitbrei of vergroot of wat ook al, dan gaan jy deur hierdie, moet jy hierdie beginsels handhaaf om uiteindelik te kom waar jy wil. Nou vandag gaan ons die 6de en die 7de beginsels bespreek en die 6de een is dan die konsentrasie van mag of dan groepering. Nou ons het in die verlede baie die beskuldigings en kritiek ontvang van ander groepe af, ander mense af, dat hierdie hele groepering is foutiewelik, want dan trek jy allemaal op 'n bondel saam. Maar die afleiding word gemaak dat jou groepering behels dat jy op 'n bondel saamgetrek is, maar dit is nie die geval nie. Dis eerder oor 'n groot gebied versprei. En ons moet onthou dat voor elke groot militêre operasie in die tye van die Bosoorlog, wanneer daar beplan word om 'n sekere operasie van stapel te stuur, dan het daar 'n konsentrasie van mag plaasgevind, 'n gebied waar al die verskillende gevegselemente by mekaar gekom het, het sy dit dan nou gemechaniseerde infanterie, artillerie, jou geneetaking, lede van 3-2 bataljon spesmagte, allemaal het daar by mekaar gekom in hierdie area as deel van die magskonsentrasie. Daar het die finale voorbereidings plaasgevind, die finale indelings plaasgevind en wie resorteer onder watter bevel en so meer, om te verseker dat allemaal verstaan die oorwoe prentjie en weet wat is die verlangde resultaat vir die einde van die dag. Nou, ons het selfs gesien dat met die bloedrivier situasie voor dit Bloukrans en so meer waar die trekkers uitgemoor is, waar hulle as individue langs die rivier hulle kampe opgeslaan het en ons weet dat die massa moorde wat daar plaas gevind het en uiteindelik het het gevra dat die voortrekkers hulle mag moet concentreer, dat hulle met ander woorde groepeer en dit is uiteindelik die mag wat by bloedrivier staande geblei het en 'n oorwinning behaal het. Uit die aard van die saak het hulle ook sekere voorbereidings daar getref, het hulle sekere beplannings gedoen, mense getaak ten opsigte van wat moet gebeur en hoe dit moet gebeur wanneer hulle dan naby aan die vyand kom. Nou, wanneer een mens praat van jou konsentrasie van mag in jou versamelgebied, noem het dan een by mekaar komplek, noem het wat jy wil, maar uit die agtergrond van my militêre verlede hou ek daarvan om te praat van een versamelgebied, want dit is waar die mense dan by mekaar kom en waar precies dit wat ons nou oor gepraat het dan plaasvind. Hier vind weer organisering in, indelings vind plaas, die koördinering van die pogings vind plaas, daar is gekoördineerde optredes op elke vlak, jy sorg dat jou bevelslyne uitgevoer en uitgerig en uitgeplaas is, dat daar communicatie bestaan, dit moet communicatie kan vergemaklik skakeling, om die laaste probleme wat jy mag ondervind, om dit te kan uitsorteer. Dit is onmoontlik vir 'n verspreiding oor 'n ver gebied, waar die mense nie direk in 'n gebied by mekaar is nie,
om met mekaar hierdie goed te koördineer as gevolg van kommunikasieprobleme, skakelingprobleme en die feit dat jy nie by mekaar is nie, jy kan nie die magte verdeel nie, jy kan nie mense toewys, meer mense hierdie kant, 'n bietjie weg van daar, sodat daar dan 'n ekonomie van mag kan wees ten opsigte van die taak wat uitgevoer moet word nie. Nou, in hierdie voorversamelgebied, as ek gesê het, is dit dan jou herorganisasie, jou beplanning wat plaasvind, sodat 'n gekoördineerde optrede vanaf 'n hechte basis kan geskied, om dan maksimum sukses of effek te behaal. Nou, dis van toepassing in 'n situasie van oorlog, maar dis ook van toepassing in 'n situasie van oorlewing, dat ons moet kan koördineer, ons moet kan takings gee, sodat ons onsself suksesvol kan beskerm, ongeag die bedreiging. Om op 'n ad hoc basis net 'n klomp mense saam te gooi en te verwag dat wanneer daar 'n situasie, 'n probleem of 'n gevaar bestaan, dan gaan almal outomaties reg optree, is 'n hersenskim. Daar moet beplan word wie waar aangewend moet word, wie moet waarheen gaan, wat is elkeen se taak. Dis amper hier waar jy by die punt kom wat jy sê, wie moet wat doen, waar en wanneer en wanneerna. En dit sluit vir elke moontlike item of taking, sluit dit in. Jy kan nie vir mense sê, okay kerels, ons gaan 'n afsnypunt of 'n beheerpunt daar hê of hier hê nie. Jy moet daar sê, persoon X, Y, Z, julle gaan so en toe, julle vat hierdie voertuig, julle het daai toerusting nodig, dan beweeg julle na daardie punt toe. Die sewende beginsel wat die ekonomie van mag is, gaan juis oor die ekonomiese aanwending van personeel, die korrekte aanwending, die spesialist taking wat nodig is om te sorg dat daar genoeg mense by elke taak of aksie by betrokke is om te sorg dat dit suksesvol gaan wees. Dit help nie, daar gaan 100 mense om die waterpomp in die rivier te sit nie. Twee mense is genoeg om die waterpompie in die rivier te sit. Dis ekonomie van mag. Nou, wanneer 'n mens op 'n groot en 'n breë skaal daarna kyk, dan geld dit in die oorlewingssituasie spesifiek. Wie is die mense wat moet hout by mekaar maak? Wie is die mense wat die slegte werke moet doen? Wie is die mense wat die rioolgate moet grawe? As ons elkeen toelaat om net sy of haar eie ding te doen, dan gaan almal die maklike opsie vat, die middagslaapie opsie, of ek voel nie nou lekker nie, of ons stap almal af saam water toe, twee doen die werk terwyl die ander 98 hulle eie tyd, sowel as die poging se tyd, vermors. Ons moet dan ook kan sê dat die ekonomie van mag uiteindelik te doen het daarmee dat die regte persone op die regte tyd op die regte plek met die regte toerusting opdaag gereed vir die uitvoering van die taak. Daarom kan ek die konsentrasie van mag of groepering nie oorbeklem toe nie, sowel as hy maaikie wat saam met hom loop, die ekonomie van mag, die ekonomiese aanwending van diegene binne in jou groepering, sodat 'n paar mense nie alles doen nie, maar sodat die taking ewigredig versprei word tussen die hele groep. En dit is 'n kritiese aspek wanneer dit kom by offensiewe oorlewing. Die woord offensiewe oorlewing
Die offensief daarby sê dat jy om te oorleef nie net die hele tyd terugbeweeg nie. Jy moet met initiatief en beplanning moet jy kan oorleef. Jy moet kan sien waar vandaan die volgende uitdaging gaan kom. Daar gaan 'n uitdaging kom, miskien as gevolg van 'n voedsel wat tekort kom, of 'n uitdaging met 'n rivier wat afkom, of met droogte, of met 'n siekte wat die kamp getref het. Daar's uitdagings wat kom. Maar deur proaktief op te tree, is jy offensief in die proses om aan te sluit dan by my gedeelte van gister. Die ekonomie van mag, die konsentrasie van mag, met ander woorde groepering, herorganisering en opereer vanaf 'n vaste basis waar daar geen twyfel bestaan by die mense oor wie moet wat doen, waar en wanneer nie. Jy moet ook weet wat daarna gaan gebeur. Maar môre gaan ek met julle voort om dan die laaste paar beginsels gou met julle deur te gaan en dan sal ek dit Vrydag saamvat sodat ons die naweek weer 'n hele reeksie hiervan kan uitsaai. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. En die verspreiding van kondensmelk is dalk een van die belangrike aspekte waar ons met ekonomie van mag te doen gaan kry. Geniet jou dag. Mooi loop.